Wat is daar wat ek van my hart kan sê? Want soveel jare het ek dit toegepak onder puin laat lê. En nou het jy aan die stukke rommel geroer en met die trilling van jou vingers my honger hart gevoer. Deur die puin van ou kastele waar die kors daaroor hou, het ek gevoel hoe dat jy na die seer plek grou en met jou sagte vingers my flinterhart herbou. Son en vlakte veld wegruk en ek in donker koue sel alleen moes sit. Ek het stil gesit en niks gesê, toe hy die Koran roep en skemer jakkels jank, die huis toe gaan en die kinderkes my ontsê. Stil geblei, toe hy my vonnis vir ure lang. Ek het stil en weerloos opgestaan, maar nie verlate en arm aan onthou. In my was my grond en gras, die ou huis en kuiperlaan, en van agter die fluitjies riet, die blinkwit sekel van die maan. 'N klipkop met donker besembos, stil vlaktes met winkende rooi gras, by die agterdeur 'n mayflower wat melk wit blomme trosblom, en die klip pilaar waarop die rooi roemer was. Toe gloei in my helder maan wat oor die veld en vlakte skyn, en ek sien vir God voor 'n grot by Lazarus staan, en ek weet hy ken ook my siele pyn. Taartje wil ook nog niet, zo lekker in de stem dan. Oké, dus kom maar. Dat ja, zoals ik gezegd, hierdie woorde ga ik dalk misschien nie onthou nie. En als ik afkijk die kant toe, dan jylle weet het dus oor dat ek... Okay. Sikkel om die woorde te onthou, want ek moet hulle lees. Ek sal, wees jy afkyk. Wees my die camera, daar lê die papier. Want ek het hierdie liedjie gisteraand geskryf. Ek vier met 'n stoomtrein deur die vars geploegde Wes-Transvaal wou ry. Soos jare van tevore, voor ons die spoor verloor het in hierdie sinnelose jaagd op die tyd. En as ek nog 'n wens kon kry, sou ek dat hierdie trein van my halfwegend oor die spore heen moes swaai.
Oor die brug by 14 strome wil ek steenkool ruik en stoom as die wind deur die venster binne waai. En die springbokkop wat ratel teen die stofferige ruit. Maar ek soek veral na mense wat verdwyn het uit my kleintyd, soos die stoomtrein se weemoedige gevlug. Fout met hierdie wens van my om weer eens op 'n stoomtrein oor die spore van my kinderdae te ry. Van die vreugde en die mense wat ek soek met my gewense ry is lank reeds met die laaste trein verby. Soos nou die dag toe ek nog maar net 'n seentjie was, wat snoesig saans die slaapies tel met môre voor die deur. Maar môre is die heugse dag, dis net ou mense wat na gister smag. En weldra sou die tyd my weer gou die mens verweer. En les een leer ek kompeteer, en ek leer ook van verloor se seer, en ek wens dat ek al groter was, net soos pa, 'n groot meneer. En toe leer ek van die eerste span, en ek leer dat net party sal kan, en ek leer van meisies en dinge, wat in die donker te gebeur. Ja, die tyd gaan so gauw verby, tyd gaan so bitter gou verby. Ja, die tyd gaan so gou verby. Die tyd gaan so bitter gou verby. In die weermag leer ek vrees en haat, en ek leer wat is 'n kameraad. En ek leer van kleur en ek leer van kwaad, en op 'n dag leer ek van selfverraad. Ja, die tyd gaan so gou verby, die tyd gaan so bitter gou verby. Ja, die tyd gaan so gou verby, gaan so bitter gou verby. En nou sit ek hier en ek wens alweer dat ek tog maar net 'n seentjie was, of ek wens dat ek die tyd se seer van my kinders weg kon keer. Maar môre is mos die jeugse dag, dis net ou mense wat na gister smag. En ek hoor alreeds my eie kinders lag oor pa so hard probeer om die tyd se gang te keer, om die bleskool te maskeer. Dankie.
Hier is my pa op 20 in sy baaibroek by die see. Die landskap is in sepia.
daar's branders om sy knie. Hier is hy 25, laas 'n tank in die woestyn, waar jong soldate oud word en leer van dood en pijn. Hier sit hy langs die venster, hy was 60 daar die jaar, sy verslaar oor dof, want herinner hem weer zwaar. En ek kan jy wel vraag, het ek ooit vermoed dat pa en al die skimme van wel eer vir my een les kon leer, en toch hoe langer ek jy soek door die blaaie van my boek, hoe hard ek hoor om te stem, wat die tyd se gang wil ren, en sê dis kostbaar deur die dag te verkoos, my sien, gaan die tyd verlore. Ja, het is soveel goed dat ek jou nou over vertel, voor ja. Trainen en goed als dat. Omdat, ik zeg jou eerlijk, ik was maar een sokker van ja. 8 jaar. Maar, wat zei het voor jou, als ik in die 8 jaar net 3 maal verlof gevallen. Yes. En wat zei het voor jou, die 8 jaar, voor die 3 jaar afgelopen. Ja. Dan moet ik me zo weer kennis hebben en moet ik me zo aan lief geweest zijn. Ja. Wanneer toen we op je voetplaat begon? April 52. April 1952. Hoe oud was oom toe geweest? 18 jaar? Ja, kijk, ik het maat 18 geworden. Ik had prul begonnen, ik was net 18. Toen weeg ik 186 pond. Yes. En zo 18 jaar oud werken we op een vroeg geplaatst. Dus waar ik aanzoek kon doen, voor een boom. Ja, de man van 25, ik ben al dood. Heel wat frustig geweest, zeg ik. Vingertrek, armdruk, stoktrek, en hij me niks maken. En dan ander oekje van 21 is al verloof. Petra Fourie, hij is verloof aan een meisje van Stellenbosch. Hij weet niet aan mij handspelen, we zijn omdat ik wil rollen op de grond. Ik zeg, God, maar waar kom je even aan? Hij zegt van de plaats af. Dat is groot geworden. Ja. Kijk, dat is geen handen. Waar is onze belangstelling vandaan gekomen? Nee, die belangstelling. Daar ga ik nog. Ja, ja. Die belangstelling is gekomen toen ik nou op die vruchtenplaats ging werken bij Grabouw. Toen was ik aan het train van Klaveren. Toen sta ik nou bij de locomotiefstachting van Klaveren. Hardoekje met de spoed daar over die brug. En dan slik hij allemaal net zo. En dan stap hij uit. Tot 12 mijl. Eerst kreeg je klimpan op 8 mijl. Dan moet hij stoppen. En nog 4 mijl voor die berg tip. Aan de kant toe. Dan heb je vuurkaart wel gegooid. Je ziet niet waarom je nog niet heel tijd die voorrond daar gekregen. Gaan. Nou maar, toen sta ik en die zei. Maar moet dat nog niet razen? Ik zei dat niet omvang op. Gaan. Gaan hulle speel Abie toe klap die skote. Ja, as ek sê, hey, gaan raas hoe die oom is hier bezig met sy video. Nou toe, oké, al wil ek aan sy oom toe, en nie klip maar weer vertel. Nou, maar toe staan ek met die vrienden uit, die taal luister ek nou die ding. En op Klaver staas jy daar oom toe met een gebrande arm. Dat ook, hy leef nou nog, agendag. En ik weet ook, hij doet die training zo goed, hij vindt die uren zonder gebrand. Met warm water of met alles goed. En toen die ding nou hier voorbij stap en ik heb een kind trip uit hem mee teruggerijd. Maar toen zit ik vast aan die fiets, hoe bang was ik. En dan was toen, nee, net begon ik. Toen ik alles aan de bij gaan tellen. Maar toen die aan hun juffen aan, toen staan ik nu. Ik ga hier in de omgeving. Gaan spelen daar, maar ik heb je gezegd dat je veel plekken maakt. En toen sta ik nog bij de venster uit om te staan en luister. Ik denk, man, dit is die werk wat ik moet doen daar. Want ik zoek een werk, maar ik ga toen naar een vruchtenplaats, die net geelige werk. Ja, gaan doen. En die vruchten is niet. Daarna heb ik een werk. Nou ja, en toen heb ik de andere dag morgen, en de dag geslapen, en de andere dag morgen, gelukkig heb ik een meisje ontmoet daar. Die jong meisje die ik nog die kap ken. Want ik was nog nooit die kap. En hier het mijn pa nog mee vertellen, als ze ook meid bij moet zoenen, dan weet je wat ze alle nonsens ook. In elk geval. Toen zijn we nu daar op die platform voor recht geweest, want ik ben nu naar werk gegaan.
En wees op waterboot, kan kyk wat op platform die Calydon trein instort. En dan moet ek nog halen van die vloer dan toe gemaakt. Toe gaan weg, toe wit pennen maar hoed. Jy daar nog hoed gedraaid. Dus sit het nou die dagcompartementen. Ja. Sit ek in diezelfde compartement, rugkant naar die locomotiefse kant toe. Tien die venster. Aan de andere kant zitten twee meisjes wat aan dezelfde plek van als ik. Maar dat is assistenten. Ik moet maken om dan 18. En toen lopen we adem daar bij voren. Nu zit een lijstje locomotief en dan zit ik die wimmer aan. Prachtig die bol aan. Dat heb ik nog nooit gezien. Toen zie je die klippen groter worden. En toen schiel ik dan niet ook in zijn boel of staalbare. En ik zit nog met mijn arm in die meter man. Okay. En dan schiel ik, brrrr, schrik, laat mij pennen maar hoe daar bij hulle lê, oor, op daar die ganse bank. Toen zeg hij rukt het toch met armen af, je weet niet. Ja, met die slag in die tunnel. Ja, toen raak hulle aan die laag. Je weet, dat kan maar laag, die bom, ja. Je kan het niet drinken, maar zo, toen ze me niet aan. Toen raak ik aan die straat. Toen kan ik naar diezelfde plaatje, analoog vertellen te werken. Toen was voor mijn dag. Ik heb het uitgezien om een stoker te worden. Ochtend toe, ik kom in een berg daar. Als je Loris was, berg. En daar wil ik gaan in weer een tonnetje. Een hele lang tonnetje. Venster wordt toegemaakt, lucht wordt aangezet. En daar was net zo hoog grap geweest. Dat is toen bang hier bovenaan. Weet je, door die tonnel is, als je lucht wil zien, dan zeg ik voor mij net zo strak. En zeg maar, jullie zijn lekker bij die, maar je legt jullie aan. Maar daar had nog een woord gekend van aan. En toen. Ons op Alien Sage komt daar, ons achter, daar komen we halen. Oep, vraag me toch van die plaats af om halen. Toen die hele klomp, wat op diezelfde terrein was van. En zo, toen vraag ik voor die stage voorman, dat zie je niet over een meneer, een keppel. Toen vraag ik hoe maken mensen als die daar voor in de eigen wil werd. En wij staan daar, maar toen zien we daar of wat. Papa, ik ga je zo. Dan ben je nou kan horen. Hoe mensen maken om daarvoor werk te krijgen. Toen zei ik, moet ik bij die statiemeester ingaan. Daar had je die platform van zo'n oorlogsstatie voor man en kantoren met altijd die namen gesloten staan. En dan heb ik daar aanzoekvorm voor. En daarvan had ik aanzoekvorm voor toen zo kunnen weggestuurd. En een paar weken later, toen werd ik de string weer daar, nog ik dat te veranderen. En ik probeer te werken met die datum. En dan zei toen eerst van mij, ik moet die dag van Eiland beginnen. Dus die vraag wel waar die dan. Ze zei, maar kap staat depo. Ik heb nog nooit gehoord van Paar Eiland. Dus Eiland is hier. Toen zei ik, nee, kom ik af. Zeg maar, je hebt nou net getekend, je is de enige plek gaan waar je wil wezen. Toen zei ik, ja, maar ik ben niet met een Jiddisch volleyplek moest die doen. Toen kwamen alle drie ouders op die keer komen tegen. Waar ik aan niet. Ze zei, Klaver, mama's. Ik zei, nee, Klaver kan niet. Mama's drie ook niet. Toen kwamen ze helemaal uit. Toosgevuur op Bovenwijs. En die genade kreeg ik op Bovenwijs. Maar Toosgevuur is echt weggelopen. Ik ben net een rooile gade daar, ja. Treurige plek geweest. Dat doe ik wel geweest. Stop, goede kat, man. Ik wil je niet inleen. Je kan kreeuwen naar de garis. Weg, weg. Je kan kreeuwen naar de garis. Wat smeer ik om net al op? Net die iets. Wat er is.
selling me tonight. Oh, what they say then. There will come a day, and you will pass away. What will they say about me? Randy and Doc, I know they say just the gigolos. Life goes on without me. Hallo? Hallo, Dolf. Pick us up at the next station. Da war er mit der Ring. Hallo, driver. Koop nie daar by die huis. Baie dankie dat jy hierdie video gekoop het. En ek hoop dat dit nie baie trane by u gaan bring. Om te sien die toestand waarin hierdie prachtige spoorweë hulle vandag in verkeer nie. Ek wil ook net bysê, dit is logies, dat mens 10 elektriese lokomotiewe of 10 diesel lokomotiewe aan mekaar kan koppel met een drywer en een assistent. Waar een mens, wanneer jy 10 stoomlokomotiewe aan mekaar gekoppel het, sou jy dan 10 drywers moes gehad het en 10 stokers. En natuurlik ook die onkostes wat daarmee gepaard gaan. Maar, ek wil dit vandag met baie eerlikheid sê, dat die dag toe hulle stoomlokomotiewe weggevat het, is die dag toe hierdie spoorweë, vandag beter bekend as spoornet, ten gronde gegaan het. As jy dan maar terugdink, hoeveel mense die spoorweë net nie in diens gehad het nie. As jy met 'n pen kon skryf, het jy werk gekry. As jy tee kon geskink het, het jy werk gekry. Dit maak nie saak nie, dit was so 'n geweldige groot organisasie gewees. En vandag is dit skrikwekkend om te sien waarheen hierdie organisasie op pad is met 'n verlies van 700 miljoen rand in die jaar 1999. Wat het gebeur dat hierdie pragtige organisasie so ten gronde gegaan het? Maar nou, mens wil nie politiek praat nie, want ek is seker ons kan maar vir ons allemaal self aflei en gevolgtrekkings maak. Ek wil met hierdie video net vir u so 'n bietjie wys wat gebeur het met hierdie pragtige stasies wat eens op 'n tyd die trots was van hulle mense. Ek het ook onderhoude gevoer met 'n hele paar mense, onder andere die wat op hierdie pragtige prinsesse van die staalspoor gewerk het, naamlik die stoomlokomotiewe. En ek wil graag hê u moet net luister na wat hulle te sê het. En ook het ek baie plekke besoek, plekke baie ver op met die Weskus, so ver as wat die spore hulle kan toelaat, stasies besoek, wat eens op 'n tyd so bedrywig was, waar as jy vandag by hulle kom, dan sien jy en jy verneem het skok, wat en ek besig is om aan te gaan. Seker dat jy ook die lekker dae van treinry kan onthou, en dit altyd in jou geheue wil laat bly, want dit was so 'n mooi era gewees. Jy weet van byvoorbeeld die stasies wat daar was, die stasievoorman. Onthou jy nog die dae toe daar so kompetisie was wie die mooiste tuin gehad het? Ag, en as 'n mens so met die trein gery het en jy verby hierdie stasies gery of per toeval daar gestop, dan het 'n mens so lekker gekry en as jy sien die trots wat hierdie mense in hulle gehad het en die mooi wat hulle in hulle loopbane gedoen het om alles te behou te wil maak. Ja, dit was regtig 'n era gewees wat 'n mens nie wil vergeet nie. As 'n mens verby hierdie begrafplase gaan waar hierdie stoomlokomotiewe staan, dan is ek seker u gaan met my saamstem, want elke stoomlokomotief sy eie verhaal vertel. En later in die video sal u die gedig hoor wat ek geskryf het
oor die vertellings van 'n stoomlokomotief. Jy weet as ek so praat met die treindrywers ook, wat op hierdie pragtige prinsesse gewerk het, dan kom maar so 'n stukkie weemoed by hulle op, want hulle het so min geld gekry. Maar tog, die belangstelling wat hulle in hulle werk gehad het, kan 'n mens nie maklik vergelyk met enigiets anders nie. Jy weet, daai lokomotief het maar net steenkool en water gebruik. Dis al. Verder moes 'n mens regtig 'n belangstelling gehad het. My broer wat my so gekry het om belang te stel in lokomotiewe van kleintyd af, het vir my gesê, as jy met die verkeerde gesindheid die dag op daai stoomlokomotief klim, glo vir my, dan gaan jy dit kry langs die pad. Ja, vir kilometers as 'n mens ry met 'n plekkie, daar in die Karoo, in die naam van Hofmeyer, staan daar hierdie treintrokke vir kilometers lank, wat net nie meer gebruik word nie. Hoe was dit moontlik gewees, dat in vandagse tyd die goed nie meer benodig word nie? As ons maar bijvoorbeeld vat ons landse paaie, kyk net hoeveel vragmotors is daar deesdae net nie op die pad nie. En hoekom is daar so baie ongelukke? Dit is as gevolg van al hierdie vervoer wat al die dae deur die treine vervoer was, nou met die pad vervoer word. Ek kan verstaan dat goedere nie altyd betyds by hulle bestemmings uitgekom het nie. Maar jy kan soveel goed vervoer met 'n trein as wat jy met padvervoer sal kan doen. Nou ek is seker en ek hoop dat jy hierdie video baie gaan geniet. En indien jy dalk 'n stasie sien wat vir jy bekend is, miskien het jy dalk daar groot geword, skryf gerus aan my. Aan die einde van die program sal my posadres wees en ek waardeer sulke briewe, want aan die heimwee en die geluk en die voorspoed wat mense beleef het by hierdie plekkies is onbeskryflik baie. Jy weet, baie van ons bekende mense, ek vat nou maar die groot rugby reus Louis Luit, sy pa was ook 'n spoorwegwerker. En mense het altyd neergekyk op die spoorwegwerker, want hulle was die laagklas Afrikaner gewees. Maar glo vir my, of jy nou 'n professor is, of jy 'n dokter is, of maak nie saak wie jy is nie, wanneer jy langs daai pragtige prinses van die staalpoort staan, dan raak jy weer kind. Ja, weet jy wat, ek het al baie keer gesê, as ek net daai reuk, en dit is 'n spesiale reuk wat hierdie stoomlokomotief maak, en 'n aerosol kan ek kon opgevang, is ek seker, sou ek vandag skatryk gewees. Ja, dit is maar sommer net 'n grapie. 'N mens hinker terug na daai wonderlike dae van hierdie stoomlokomotief. Die nostalgie wat daarmee gepaard gegaan het. Onthou jy nog die lekker spoorweg koffie so vroeg in die oggend? Onthou jy nog die kelner so klop wat hy gelei het terwyl hy die mense so geroep het om te sê dit is nou tyd om te gaan eet? Onthou jy nog hoe ouma en oupa hulle koekblikke vol lekker gebraaide wors gevat en borsrolletjies en toebroodjies met biltong op? Onthou jy nog daai lekker dan? Wel, ek hoop dat jy die video gaan geniet. En sover mense wat al vir my geskryf het en gesê het, hulle het al hierdie video's gesien, baie dankie daarvoor. Kritiek is altyd goed, maar 'n mens moet ook nie te afbreekend wees nie. Al wat ek probeer doen is om net vir u te wys en om daai nostalgie weer 'n bietjie terug te bring na daai lekker ou dae van stoomlokomotief. En drywer daar by die huis, die buitehuis en afstand is op alles reg, so laat ons ry dan. Baie dankie, en ek hoop dat u die video ook sal geniet, soos wat ek dit gedoen het by al die stasies en die mense met die ekspring. Dankie, drywer.
sadness on your face. Our eyes met for the first time, and I knew you were mine. But the darkness grew, and the night was new. I felt your fear inside. When I touched your hand, I knew I touched your heart. You ask me if I love you, but there came no reply. For the truth was so annoying that we almost said goodbye. But you won't let go, and our hearts we know this was meant to be. With your poor voice Thank you.
Ja, en hoe verder een mens ry, dan besef een mens al hoe meer en meer die werkelijkheid wat bezig is om te gebeur. Nooit het ons treinspore en stasies so gelyk nie. By hulle rywel kan jy maar net jou gedagtes laat gaan. Waar is die mense wat op hierdie plekke gewerk het? Is dit maar net tekens van die tye? Of is dit die noodlot? Hoe lang gedroom, die lem van liefde wroegend in my hart. In jou omhelsing eindig al my smart. Blus uit oor die profiere, die vlam van haat, die groot verlange wat my nood verlaat. Ek sien van ver die glans van staal en goud. Ek hoor die sag gedruis van waters. Ek hoor jou stem as fluistering in 'n droom. Kom snel, o diep rivier, o donker stroom. Stop.
Nou is die nachte soveel stille, die dag is so eie dag. Maar ons twee was die wilde windse blare. Ons kaartjes met die hele wereld vol. Tussen treine, tussen stasies, leer daar basis, met die leer sporen. Tussen treine, tussen stasies, die ding van los wees voor die wind. Onthou jy ook die rook, die eiste, die licht wat in die verte blik. Dan denk ek terug aan soveel dag, soveel stave op die spoor. En ja, daar was voorheen een tijd van treine. Waarin wanneer het ons dit verloor? Tussen treine, tussen stasies, leer daar basis, net die leer sporen. Tussen treine, tussen stasies, let it be a spasis, on the arms go now verloren. Elke keer was dit een afscheid, elke keer weer een geit. Een onderhoud is langs die spoor. Elke stasie het sy eie skil. Misschien het ek verleer om te kyk. Jy bepaal jou eie baan. Soms sien ek die skadu van jou spiegelbeeld. Een spiegels verbrokkel voor die maan. Tussen tussen stasies, leer daar basis, leer die leer sporen. Tussen treine, tussen stasies, leer die leer basis, van die ons kant al verloren. Ja, en so gaan een mens so baie stasies op jou pad voorbij. En dan is het met weemoed wat een mens moet verneem. Sulke prachtige gebouwe wat soveel duisende rande gekos het, staan net daar om geplunder te word. Maar so gepraat van treine. Hierdie man in Taiwan het een baie nauwe ontkoming met een trein gehad. En hier is een paar dinge wat interessant is en wat alles handel oor treine. Ek hoop dat u dit ook sal geniet. Dit is hoekom dit so belangrik is om mense kinders van treinveiligheid te leer. En u sal met my saamstem, daar het al so baie mense gesterf by spooroorgange. En ek dink hierdie video spreek vanself.
Toe maar, toe ek dit ook gesien het, het ek het self nie geglo nie. Hierdie man kan sy sterre dank. En hy sê op die Duitse kanaal, hy het nie daai dag geweet wat hom besiel het. Hy was so in gedagte gewees, en hy het wonderbaarlik aan die dood ontkom. En al wat hy verloor het, is sy voortande. Is dit nie ongelooflik nie? Ons het die afgelope ruk in die jaar 1999 ook baie treinongelukke gesien. En hier is 'n goeie voorbeeld hoe dit lyk wanneer so 'n stoomlokomotief 'n ongeluk maak. En soos hulle sê, daar is nie 'n ding soos 'n ongeluk nie. Alles is onveilige handelinge. Soos u sal sien in hierdie videomateriaal, hierdie Duitsers, dit is 'n rolprent wat 1948 verskyn het. Die Amerikaners het al klaar 'n stoomlokomotief laat ontspoor en natuurlik saboteer hulle nou die spoorlyn. Maar hou net 'n bietjie dop en kyk daai geweldige slag en die stoom wat uit daai lokomotief uitkom. Ek het al by baie mense gehoor, veral die ouer garde, die drywers, dat dit 'n geweldige ding is as so iets jou tref. By die ouer garde, dit moet 'n geweldige ding wees as so ietsie oorkom. Jy moet weet die stoom wat daar is, is natuurlik ekstra verhit om hierdie lokomotief aan die gang te kry. En nou, as die lokomotief op spoed is, waar gaan jy nou heen hardloop? Spring jy af? Gaan jy 10-1 jou doodval op die grond? Sien jy dit nie betyds nie? Kan het wees dat wanneer hierdie lokomotief ontspoor, die ontspoorde trokke in daai gedeeltes boop jou sal val. Kyk net bietjie in stadige aksie. Hoe lyk dit as so'n lokomotief teen die ander een bots? Daai geweldige ontploffing.
In hierdie video word dan natuurlik baie navorsing gedoen oor die veiligheid van lokomotiewe sowel as rytuie. In Engeland het hulle navorsing gedoen om hierdie lokomotiewe veiliger te maak. En ek dink dit is 'n baie goeie idee, aangesien baie van ons somtyds nog met die trein op vakansie gaan. To measure the strains and forces involved in the impact, sensors everywhere, places you can think of, places you can't. Dawn on the test day. For the team of engineers, today is make or break, the culmination of months of calculation, design and planning. At 10:45 precisely, the test train with its four modified carriages is ordered to its starting position. Whilst at the crash site, film and TV crews and all the engineering teams report ready before retiring to their safety positions. Okay, proceed with the test when you're ready. If you can advise when your wheels are rolling, over. 4.5 kilometers north of the crash site, the test train sets off. For a moment, there's radio silence as the train goes through Stanton Tunnel. At exactly 67.5 kilometers an hour, the test carriages are released, brakes locked off, to cruise down line. If the engineers' predictions are correct, this will be a not-so-big bang, the only time when the unspectacular will be a truly spectacular result. Needless to say, it's bang on time. To the casual observer, not much happened. But for the engineers, it's a resounding success, with collision damage successfully dissipated along the length of the train. Passenger compartments remain intact, with all the damage contained within the crumple zones. And the anti-climb pads keep the wheels on the ground, preventing override. All in all, the test has been a great success, proving in practice that damage from such potentially lethal... In 15 beseer, toe 'n goederetrein vanoggend vroeg by Norwalspontstasie in die Oos-Kaap teen 'n passasierstrein gebots het. Die beseerdes is lig beseer en het reeds behandeling ontvang. Die ongeluk het gebeur toe 11 waans van die goederetrein onverhoeds losgehaak het en by Norwalspontstasie met 'n stilstaande passasierstrein gebots het. Die passasierstrein was van Johannesburg op pad na Port Elizabeth. Die assistent treindrywer, meneer Dirk Elers, is op die toneel dood en 15 ander mense, insluitend die treindrywer, is beseer. Die beseerdes is vir ligte beserings in die hospitaal in Koelsberg en in Bloemfontein behandel en reeds ontslaan. Maar die treindrywer is in die Rosepark Hospitaal in Bloemfontein in 'n ernstige toestand. Teen laat vanmiddag het spoornetwerkers steeds gespook met opruimingswerk op die treinspoor. Spoornet het aangekondig dat die passasierstrein wat op pad was tussen Johannesburg en Port Elizabeth en in die ongeluk betrokke was, met 10 ure vertraag is. Time ago, but the good news is she's back. Producer Cameron Rudy Kruger went along. November 3, 1996. Steam locomotive class 24, number 3664 was welcomed back to the rails by the friends of the rail who had painstakingly renovated her and renamed her after two of them, John and Anna Dadford. But in March this year, during a pleasure trip, tragedy struck. Joanna was derailed at Hagpoort after heavy rain had left a buildup of sand on a level crossing. None of the 100 doctors and their families on board were injured, but the train driver sustained head injuries and a broken leg. The fireman was also slightly injured. SABC producer cameraman Rudy Kruger was also on board and shot all these visuals with a video camera he'd borrowed from one of the doctors.
difficult to absorb what happened here after 4 years of hard work. Nee. Ek het eindelijk alleen slaap en ek het die geruk gevoel en ek het die slag gehoor en toe ek opspring, toe sien ek net mense trek. Needless to say, members of Friends of the Rail were devastated. Joanna's cab was seriously damaged and had to be repaired with parts from the locomotive graveyard at Clarksdorp. With dedication and love, they'd spend 1,000 man hours in 2.5 months on restoring her to her former glory. Once again, her first trip was to Raten and Cullinan. Of steam and the pubs were met with smiles and people who were eager to hop on board. First stop was Raten, then the Willem Prinsloo Museum and the annual Mampoer Festival. For entertainment, cars from yesteryear. And for the brave, a sip of Mampoer with all the natural consequences. From Raten, Joanna hauled her coaches to Cullinan. The new group of passengers only had admiration for the lady and enjoyed all the attention. Extremely happy day for me that we've got Joanne back in service again, and with the effort and dedication of a few blokes, we've got this loco back running as we wanted it to get in back into service again. Must be very tired. Well, I wouldn't say tired. Just to get her back into operation, the bloke didn't feel tired of doing this job. It's an achievement. It's an achievement we've done. Die jaar was 1954. Hierdie is 'n treinongeluk van 'n 15F lokomotief en die foto's was geneem in daardie jare deur 'n kaartjieondersoeker, meneer J.A. van der Walt van Witbank, Transvaal. Blykbaar wat hier gebeur het is, die vragsteenkool het weggehardloop met hierdie 15F. En ek sal bly wees, as daar iemand is wat nou vir ons 'n bietjie meer lig kan gee oor hierdie ongeluk. Ongelukkig ken ek nie die drywer wat hierdie ongeluk veroorsaak het nie, of sy naam wat aan ons gestuur is nie. Maar mense, dit is 'n lelike ding, so 'n treinongeluk. En ek is seker, daai tonne massa kan 'n mens nie net stop nie. Dit is hoekom dit so belangrik is, om maar altyd versigtig te wees. Om nie sommer net oor 'n spooroorgang te gaan en te dink jy gaan dit maak vir hierdie trein nie. Hy kan nie stop soos 'n motor nie. Hierdie foto's was gestuur aan my deur Jan Verrie van Bethlehem. Dit was ook in die vroeë
1950s gewees, waar hierdie 23 klas en 25 NC kop aan kop die mekaar vasgery het. Ongelukkig kan ek nie onthou waar het hy gesê waar die ongeluk gebeur het nie, maar u kan vir jouself dink, daai tonne massa staal met al daai stoom binnenkant, mense, dit moet seker 'n onbeskryflike ding wees. En as 'n mens so oor ongeluk oorleef het, dan is dit nog steeds seker 'n groot wonderwerk. Hierdie foto's het ek ook gekry van meneer B. Marais, en dit het gebeur op die Kimberley seksie. Ook 'n kop aan kop botsing, en blykbaar soos wat ek verneem het, daardie jare, omdat daar baie semafoor signale in goed is, het baie van hierdie ongelukke gebeur waar die drywers kruispunte verby gehardloop het. Nog 'n foto van Jan Fourie, is 15E wat in 'n ongeluk betrokke was. Mense, dit is dan maar geweldige klomp staal wat so in mekaar vervrommel word wanneer so 'n ongeluk plaasvind. Ek wil graag hier iemand oplet na die ou polisman se berei of pet wat hy daai jare gedra het. Dit is daar maar jare terug geneem hierdie foto's. Deesda mag 'n mens nie foto's neem van so 'n treinongeluk nie. Vir een of ander rede wat ek nie weet nie. Let bietjie op, kyk daai ou berei of pet wat hulle daai jare gedra het. Kyk, hierdie moes 'n geweldige ongeluk gewees het, want as jy weet hoe is hierdie hele ding vervrommel en waar hy dan onder die waterkolom lê. Ek sal bly wees indien daar iemand is wat vir my bietjie meer lig kan gee oor hierdie ongelukke of ongelukke wat jare terug geneem is. Foto's daarvan. Later in die program sal ek my adres los. En jy is dan meer as welkom om aan my te skryf. Die foto wat u nou sien, het drywer Alex Thompson van Pietersburg vir my gestuur. Dit was trein nommer 602, 'n passasierstrein tussen Messina en Johannesburg. Die lokomotief se nommer was 2651 en dit was 19D gewees. Ek kan nie presies onthou hoe die ongeluk gebeur nie, maar dit was op die 13de van die 6de maand 1966 gewees. En het was so 3:15 die middag. Mense, kyk hoe lyk daai lokomotief. Dit is regtig 'n wonderwerk as iemand in so 'n ongeluk betrokke raak dat hy lewend daar uitklim. Ongelooflik. Jy moet weet nogal met 'n passasierstrein in 'n ongeluk. Ek neem aan dit is drywer Thompson se vrou en sy kinders wat daar so staan na kyk na die groot wrak. Ongelooflik as 'n mens uit so 'n ongeluk in lewend uitkom. Die foto's wat u nou sien is gestuur deur Bossie Boshoff daarvan uit 'n naagse wêreld. Nou ja, dit was 'n baie tragiese ongeluk hier gewees. Die drywer en die stoker is albei oorlede. Blykbaar was hulle op pad gewees na George toe. En daar het iets fout gegaan by die rangeer van 'n petroltrein. En die
klomp trokke daar weggehardloop en tromp op met hierdie lokomotief gebots. Bossie sê, daai jare toe hy nog 'n jong man was, het hy gaan kyk na die ongeluk en hy sê, natuurlik die drywer sal beter verstaan, die lubricator binnenkant was heeltemal gesmeld gewees. Altwee die persone se verkoelde lyke is uit die lokomotiewe uitgehaal. Daar kan jy die petroldromme goed voor en rondom die lokomotief sien lê. Nou mens wil nie graag aan hierdie tragiese goed dink nie, maar dit is 'n werklikheid en dit gebeur nog vandag ook, dat om een of ander rede daar 'n ongeluk plaasvind. En soos ek gesê het, daar is nie 'n ding soos 'n ongeluk nie. Dit is onveilige handelinge en onveilige toestande wat hierdie ek is seker die ouens in die Pretoria omgewing sal hierdie plekkie met die naam van Beerhof onthou. Natuurlik ook die spoorlijn van die 19 klas. En so paar jare gelede het 'n oorseese kunstenaar hierna toe gekom en 'n rolprent kom maak, Don van Lungeren. En ek wil net vir u wys wat het hulle toe nou met hierdie treinbrug gedoen. Ja, ek is seker die drywers wat op hierdie pad gewerk het en die stokers en selfs die mense wat hierdie stasie beman het sal vandag baie hartseer word as hulle sien in watter toestand hierdie plekkie gelos is. Is natuurlik dan nou die eindste brug by Meerhof wat 'n pragtige toneel gedoen het uit die rolprent van hom. Baie vol aksie en kyk net wat het hulle met so 'n brug aangevang. Oh, okay Ace. I guess this is it. Go on to him, boy. Angels can fly because they take themselves so lightly. Did that hurt, buddy? You know, you should have looked out for me, Christian.
Just a little bit. Now let's see if you are really big enough to go through the gates of hell. Dit dan nou die eindste brug by Meerhofstasie. Ja, die pad wat jy nou sien gaan na Brits toe en dan na Rustenburg. En ek is seker die ouens wat daar op gewerk het, se gedagte sal ook ver gaan. En die lekker tye wat hulle daar gehad het, vuur skoon gemaak, miskien worsie gebraai in die pan. Ook so paar jaar gelede het hierdie goedere trein van Johannesburg geloop op pad na Kreesdorp. En blykbaar was die drywer besig gewees om sy joernaalbord af te haal. Hy het nie die signaal gesien op gevaar nie en dit was 'n uitwykspoor. En hierdie hele trein het beland in 'n ou huis. En daar was petrol in hierdie trokke gewees. Kan jy jouself indink, as hierdie groot tanks aan die brand moes geslaan het, wat 'n katastrofe dit net nie sou gewees het nie. Ek was ook gelukkig gewees om dit af te neem.
U onthou seker nog die pragtige verhaal van Paljas, waarin Marius Weyers die rol speel van die stasiemeester op Doorwaterpoort. En hoe baie van ons kinders en mense wat op die plase gebly het, het nie dan met die trein skool toe gegaan. Ja, daai lekker dae van treinry. Dit is allemaal ongelooflik, een mens sal dit seker nooit kan vergeet nie. Al die dinge wat daarmee gepaard gegaan het, en ek is seker, jy sal saam met my stem, dat as Marius Weyers nie een stoomtrein gehad het, in die rol breng, weet ek nie hoe sou hy die rol kon vertolk het nie. Al die mooie dinge van hierdie verhaal. Van my trolley af. Ja, hier op my stasie. Een hele spul trokke vol leeuws en olifante en renosters en goed. Hoe kan jy my nou so iets vraag, man? Ek is mos nou nie mal. Maar kom, kyk self as jy my nie wil groen. Wat de hel denk je doen hier? Jij, ik kan het niet zo. Klim af daar. Rega. Wie is jullie, als ik mag vragen? Wie is jij? Ik ben Hendrik MacDonald. En dat is mijn stasie hier. Hoe is jouw stasiekie? Ik zeg klim af daar, de spoorweg eind op. Ze gaat, man. De spoorweg goed is hier. No way. Nou, waar dan? Circus het rein. Nou, waar de hel soek die circus hier op mijn stasie? Of gaan jullie mij nou zeggen, jullie het om pad langs gebring? Een of ander dik, dom Dirk soos jy het om op die verkeerde stasie afgehaak. Die trein moes op Beaufort gewees het. Nou, Beaufort hom! Weg is jylle! Die pad Beaufort toe is sy toe! Vind jy hou jou in! Vat jy aan my dochter knapie en jy vat aan my, verstaan? Nou vat jylle circus en kry jylle rui! Ek loop bel vir Beaufort. Dank je. Kom, de trein gaat.
En die mense wat op Toorwaterpoort gebly het, ek wonder of daar vandag nog iets is van daai stasietjie wat daar was. Jy sal seker ook die verhaal kan onthou van Cry My Beloved Country, waar ook van ons stoomlokomotiewe gebruik word. Sibeko asked that you inquire. Richard Harris, natuurlijk nou die pa wie sy seun later in die tronk beland het. Ja, die goeie dae van stoomlokomotiewe word so dikwels uitgebeeld in rolprente. En het is altyd plesier om daarna te kyk. Altyd soms een mooie story, of net een print om weer nostalgies te raak. Dit was dan Hilton Stasie in Natal. Still.
is die stasie verlaat, mijn afscheidswoorde. Waarom het ons daar nog praat, wat helpt die tranen? Voortrol mijn trein door die nacht, jouw beeld vervaag in die riem. En nou die vrees, ek is alleen. Solang daar treine loop, is daar geen spelen. Alles wat u naam, keer as dan keer. Solang daar treine loop, is mensen zeer. Donker buiten. Schien het verschijn daar het beeld van jou en die ruiten. Ik kijk daar ver in die nacht, eenzaamheid folter mij maar. Ik denk aan ons, weer bij me. Rywer, onthou julle nog die dag toe julle gaan staan het, toe die lokomotief nie die vraag wil optel nie, want dit was nat en jy het alles probeer. Jy het die san geskit en nog steeds wil hierdie Gerrit nie hierdie opdraande opkom nie. Nou wat het jy toegedoen? Ja, sand of ballasklip op die spoor gaan pak om te kyk of hierdie ding hierdie bult kan oor. Lekker daar gewees, nie? So lekker, so in die veld en in die reend. Daai mooi daar van hierdie lokomotiewe. Lekker was het net nie op die rangeer gewees nie. Daar die manne mos nou 'n lekker spelhou gevat wanneer hulle nou so 'n bietjie tyd gehad het. En mense, ek moes met skok verneem hoe die stasie vandag in 1999 lyk. Die dae toe die 19 klaste nog so op en af geloop het. En natuurlik die lekker dae van hierdie stoomlokomotiewe lyk my is vir altyd verby op Vryburg. Dit is nou net die geluid van die wind en die voeltjies wat hulle buiging maak in hierdie leeuwerf en in die stasie.
Miskien loop haar dalk nog vandag passagierstreine, ek weet nie. Maar dit is so hartseer om by so 'n plek te kom en om te weet in die ou dae het dit gewemel van stoomlokomotiewe. En toe daai dorp nog gelewe. Wat het die dorp gedoen sonder die spoorweë? Ja, die lekker dae van Vryburg. So stoom lyk my is vir altyd verby. Net daai goue herinneringe is nog oor. Ja, drywer, ek sien daar voordat hy die stokke getrek. Die buitehuis en afstand is op alles reg. Lyk nie ons kan maar ry.